Welkom by Dylan Maritz se ondervraagprogram. Vandag praat ons met Pieter Faber. So Pieter, ons is al vriende vir 7 jaar? Ja, 6 jaar? 8 jaar, ja. Ja. Hoe het ons ontmoet? Baie snaakse ding, ons het ontmoet deur dieselfde persoon, Paul. Ja, jy het sy meisie probeer steel. En toe slaan hy jou en toe kom ek om jou en toe sien ek net toe julle volgende dag sien ons almal vriende. Ja. Ek weet so saam ons het hoe nie. En ek het jou geken as 'n weird Engelse kind. Want jy het net Engels gepraat. Ja, tot en met so graad 5, 6 Ja. toe, ja. Ja, dis reg. So met ons vriendskap wat al so lank is, wat ons nie eens kan onthou hoe lank dit is nie. Wat sal jy sê is die mees interessantste ding wat ons al ooit gedoen het of met ons gebeur het? Toe ons 'n conversation gehad het waar jy in die Kaap was en toe stuur iemand jou coke uit jou hand uit. So wat gebeur het was ek het geloop, was by die waterfront met my foon in my hand en 'n coke in die ander hand. Het gepraat met Pieter en toe volgende oomblik is my coke nie in my hand nie en iemand hardloop verby my. En al wat ek vir Pieter skree is iemand het net my coke gesteel. En hy was soos, hoekom jou coke en nie jou foon nie? So ek soos, ons vra nie vra nie. Al wat ek kan. En ja. En toe van toe af drink ek my coke nie. Drink ek net Coke Zero. En ons zero chance mense steel dit. Okay. Volgende rede. vraag. My phone glitch. Okay, volgende vraag. So, ons iets interessants vir ons albei. Ons albei het amper dieselfde mediese kondisie. Nou Ja. hoekom? Soos ek die storie onthou, so 'n jaar uit mekaar uit. Ja. Ja, ons is so related. Ons elke keer as een van ons siek word mos, dan word die ander siek. So ons mos op die boottrip wou gaan, toe Ja. kry jy COVID en toe 3 dae later of so, toe ja. is ek met COVID gediagnoseer ook. Ek dink dit het eintlik begin in COVID self. Ja, met COVID. Ons het altyd siek saam Ja. geword heeltyd, ja. Toe kry ek 'n ooginfeksie, toe kry jy een. Ja, en ons is net daar by mekaar. Ja. Ja. So elke keer as een van ons siek word, dan weet ons Want die ander een kom binnekort. ja, dis binnekort. Wonder is dit sekerlik so met die dood is ook. Sal dit uitwens. Die volgende vraag is, wat is die snaakste ding wat ons al ooit gedoen het? Snaakste ding. Dat is baie goed. Ja, ons 'n paar, kan dink. Ek sou sê die uitnodiging. Dit is baie Die snaaks. uitnodiging, dit was baie snaaks. Hoe het ek jou forceer om drama te doen? Ek het saam met jou huis toe gery eendag. Ja. En iemand het, ek dink was Ina wat jou gebel het. Ja. En jy het toe gesê, daar's iemand nou, julle kort iemand. Toe kyk jy agter my in die kar en sê, wil jy 'n akteur wees? Die volgende week toe kry ek die teks en toe begin ek akteur word. Pas op. Geen previous experience nie. Ja, Nee. dis Daarom het gepas by jou karakter. ja, ek het ten minste gepas by my Jy was karakter. wat boring David, boring Dave. Ek kan nie Doodgewone Dirk. doodgewone Dirk. En jy was doodgewoon. Doodgewoon, ja. Ek het baie min gepraat. Jy het wat 3 lyne gehad. Ja, so plus minus. Dit was 'n bietjie minder. Was hallo, ek is Dirk. Ons moet uitvind wie die uitnodiging gestuur en ek het die uitnodiging gestuur. Ja, en toe was dit ek. Ek het so min lyne, niemand sou eers agtergekom het nie. En nou gepraat van toneel. Wat is die beste toneeloomblik? Tegnies of uitnodiging of acting? Wat is die beste toneeloomblik? Ek sou sê, dis toe ons graad 9 die liefdeseksperiment gedoen het en ons altyd wag vir scene change en Marisa op die toe jy die ligte aangesit en Marisa's op stage. En sy moes crab walk af van stage af. In my defense, ek was kort. Die bord was hoog. Ek het lelik gesit en die klankbord was of die beligtingbord was hier en ek het so gekyk om te kyk wat op die verhoog is. Ja. En dit was donker. Ons het lekker opgegil Ja. daai volgende minuut. Ons het toe nie beste tegnies gewen nie. Ons het, maar nie vir daai kompetisie. Ja, nie vir daai kompetisie nie. Okay, volgende is 'n diep vraag. En ek weet nie hoe ek dit neergeskryf het nie. Wat is jou least favorite ding oor ons vriendskap? Ek dink. Dis 'n moeilike vraag. Dis baie goeie goeters. Baie min sleg. Ek het 'n antwoord. Ja. Maar dis nie, dit relate nie tussen ons nie, dis net mense om ons. Ja. Ek sal sê al die konflik met die vriende om ons. Ek sou sê ook so, want ons is baie goeie vriende, maar almal het konflik om ons dat ons van mekaar af weg is. Ja. Ek sou So is sê die konflik oor ons. Om ons. Om ons, ja. Dit is nie eens oor ons nie. Ja. Ons is nie deel van die konflik nie. Ons hoor net daarvan en dan Ons kante hoor van die kies. Ja, maar ons kies die kant, ons is in die middel. Ons word, ja, wag, Wel, wag, as ons kante kies, is daar meer konflik. dan is daar meer konflik, ja. Oh, wel. So, ons doen nie net drama saam nie. Ons het actually die eerste ding wat ons saam gedoen het, was robotika. Was, ja. Nou, my vraag is, wat is die beste ding wat jy al ooit gedoen het in robotika? En wat is die slegste ding? Het was actually dieselfde kompetisie. Ek sou sê, met Robofan saam met jou. Ons het een van die programme uitgevoer om iets te gooi. Toe ons het reg kry, elke ding ingegooi. En toe die slegste ding was toe ons nie uit kon figure hoe om toiletpapier rond te beweeg nie. Ja. So die moeilikste challenge het ons reg gekry. En die maklikste een het ons nie reg gekry nie. Wat ons het geovercompensate. Ja, en die een het min, en die moeiliker een het minder punte getel. En Ja, as die maklik. Ons het toe nie gewen nie. Ons het nie, ons is nie ver nie. Ons het goud gekry. Goud is naby genoeg. Ja. So die volgende vraag gaan oor tegnies, drama tegnies, tegnies in general. Jy weet. My vraag is, as jy moes kies, beligting of klank, wat een sal jy kies en hoekom? Sekerlik klank. Maar ek doen al die hele tyd klank, al van graad 6 af. Nie net vir toneel nie. Maar gemaklik en beligting is gewoonlik wat jy doen. Baie meer van hierso. Ek moet sê, beligting is vir my baie lekkerder. Aangesien al jou stresvolste oomblik is in tegniese repetisie. En dan wanneer jy actually optree, is dit die maklikste. Waar ek voel klank is die opposite. Ja, dit voel die opposite, ja. Want is op jou as 'n karakter, as jy gehoor nie 'n karakter kan hoor nie. Dit is op my dan, En dan skree ek op jou en sê, Pieter, ons kan hulle nie hoor nie. Wat sal jy sê is die slegste of die minste lekkerste kuier of ding wat ons al ooit gehad het? Minste lekker. Ek dink probably een van die groep enes. Ons praat nie gereeld daar binne nie. Dis by die groep enes is beerd, want ons is nooit by mekaar nie. Ons is nooit by mekaar nie, ons het heeltyd weggedruk, maar ons praat ook nie dan veel met die ander mense nie. Maar ek dink met die groep kuiers is, of ons is voor die tyd is ons saam met mekaar, of ons is na die tyd is ons saam met mekaar. Ja, dat is gewoonlik hoe dit is. En dan kyk ons 'n movie of iets. Ja. Wel, dit gaan in my volgende vraag in. My volgende vraag is, een van die goed wat ons altyd saam doen is, ons gaan kyk movies of gaan kyk movies by cinemas of iets. Wat is die beste film wat ons al ooit saam gekyk het? Avengers Endgame. Okay, dis 'n Dis maklik vraag om te antwoord. Wat is die slegste een? Slegste een, almal was goed, maar as ek een moes kies, is probably Infinity War. Ek hou nie van daai cliffhanger nie. Nee, ek dink die slegste een was toe ek die popcorn gegooi het, want ek was kwaad. En toe ek alles optel, toe trip ek en toe vang ek, gooi ek weer die per ongeluk die popcorn. Wat 'n movie was dit by? Ek kan nie eens meer onthou nie. Al wat ek kan onthou is ek was Dis 'n Marvel movie. Ja, 10-1. Nou, my laaste vraag is, my heel laaste vraag is, hoekom wil jy Hoekom? Okay, wag. My heel laaste vraag is, hoekom? Hoekom? Hoekom wil jy sulke moeilike career choice maak? Die geld is goed. Ek kry dalk 'n goeie antwoord. Okay, dan my volgende vraag. As die geld goed is, wat van ons deel is 50-50, aangesien ek jou gehelp het met iets iewers al. Jy gaan sekerlik meer as ek maak as 'n filmdirector. Nee, ek dink nie so nie, Pieter. Behalwe as jy een van jou vliegtuie eens crash. En maar, En hy film dit. Ja. Okay, wag. Dalk. Dalk ja. Ek gaan jou bel. Ek gaan 'n skrip skryf en dan gaan ek jou bel en gaan ek sê, "Okay Pieter, ek word regtig, ek word 'n fighter jet, vlieg net oor." Dis al wat ek sê, ja, hier is jou tyd. Vlieg net Baie oor. goeie prop planes dan. Is 'n soort van prop planes vir movies. Okay, dan die vraag hierna is, ek hou van films. Jy hou van vliegtuie en wil 'n tester pilot wees. So, hoekom maak ons die volgende Top Gun nie? Dat is 'n goeie vraag, hoekom doen ons nie? Ek sal al die behind the scenes doen en jy kan al die action shots doen. En sommer die acting ook, aangesien jy so lief was vir stage. En glad nie vir Ina gesê het jy wil nooit weer op die stage klim nie. Ja, ek het nooit dit gesê nie, ja. Nee, dis 'n goeie idee om Top Gun weer te doen. Maar wat sou die naam wees? Iets soos dit. Bottom Gun? Bottom Gun, ja, dat is reg. Parody. De Top Gun parody, Bottom Gun. Of From the Top Up. Ek weet nie. From the Top Up. Ja. Ja. Oh well. Dankie baie, Pieter, dat jy hier so was en dankie baie vir jy wat ingeskakel het by Dylan se onderhoudsprogram.